Yeah. Con sus zonas muy Daniel! Daniel, come in! Come in! Come on, Daniel! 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 There's a ball, you have to open store. Pahin mana? Ini orang from school.
Stop it, stop it. Pressure, pressure. Hier moet die so. Support, boys. Asai mooi Sky. Yan na Peter. Yes, talaga ni bro. Rustig, rustig. Oh. Bang!
Oh, meneer, je zit in het pad. Als je dit niet doet, je gaat op 14 seconden. Mooi Pieter! Neem die los de bal uit, Blauwhout. Oh, op een alles. Speel teen mekaar. Speel regtig teen hulle self hoor. Hierdie is van 'n belangrike minuut. Ja. Dis asof hulle net nie down nie. Kom maak jy hard. Maar hulle gee nie om nie. Daar's 'n paar wat om jy kan hulle sien. Jy kan hulle sien hulle trek, maar word tuis geskryf. Ja, tuis. Clean up. Feed!
Mooi Sky. Mooi Sky. Go Sky, go Sky. Fly! Niet tijd meer, dan kun je nog tijd met fly. Yo. Oh, wat's dit, Enko? Als ander. Go boys, go boys. Come boys. Kom, Trek het kom. pas, trek het pas. Go! Pak een speel. Play, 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 speel! Go Zie alles Sky. slap, jongen. Kom Mark, oké. Wat was foto? Als ik voor die tijd gebruik, weer bij contact gemaakt. Vader. Shit, die kom even mij. Hallo Skip! Dis ons son, Skip! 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 Dis ons son! Skip! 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 Deze! Maar kom vat hulle so stadig om te speel.
Follow GP! Hey, good GP! Quick fight! Sel minute bang. Hey! Oh, they get to the comeback. Ah, werken. Oh, scupper. Sorry, mobile. Yes, boys! Oh, das ist so viel! No need up! Go, Liam! Go, Liam! Medic! Go, Tony! Yes! Poposhenko.
vra vir as hulle vir die bal soek. En hulle wys nie aan nie. Die ouens is net ja, wie Sorry. Enko tackle glad nie. Glad nie. Tumelu! Praat! Julle stil! Ja, Iko! Sky, get in there. Keer mense wat om het ingaan. Não me socorre! Cola! Não vai! Go! Hoe voel jy nou weer? Seer. Maar dit is dieselfde wat gebeur het. Ja, nou moet je niet een stukje vaster lossen. Soms kun je het toch niet zo knap. Dat je dat steeds As